Kies jou verhoudings. Elke keuse wat ek en jy maak, het 'n prys, het 'n koste. En min keuses vorm 'n mens se lewe so diep soos die wat jy oor verhoudings maak. Jesus se radikale uitnodiging in Lukas 9 vers 23 herinner ons, waar hy sê, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon, elke dag sy kruis opneem en my volg. Nou hierdie woorde plaas ons weeklikse tema leef met bedoeling en maak doelbewuste waardegedrewe keuses in 'n totaal helder lig. Want ons leef in 'n wêreld wat baie meer tegnies verbind is as ooit, maar nog meer emosioneel geïsoleer is as ooit. Die Wêreldgesondheidsorganisasie beskryf eensaamheid as 'n groeiende gesondheidskrisis in lande soos die VSA, Brittanje en Australië. Ons het honderde aanlyn kontakte, maar nie noodwendig baie om mee te gesels nie. Verbinding sonder verbintenis. Nou Jesus roep ons egter na 'n ander manier van leef. Die daaglikse kruis opneem is nie 'n beeld van lyding nie, maar dit is van doelbewuste keuse. Dis hoe ons 'n verhoudings bou en leef. Dit vra teenwoordigheid wanneer dit makliker is om afwesig te wees. Dit vra opoffering wanneer gemak baie meer gerieflik is. Dit vra selfverloning wanneer trots wil oorneem. Navorsing bewys hierdie wysheid. Professor Robert Waldinger, direkteur van die Harvard Study of Adult Development, wys dat die kwaliteit van ons verhoudings die sterkste voorspeller is van gesondheid, geluk, sowel as ons lewensduur. Waldinger en Schultz het met hulle navorsing getoon dat mense wat doelbewus in hulle verhoudings belê het, in hulle 70ste nog die gesondste en gelukkigste was. Dis nie per ongeluk nie, dis per keuse. So, wie kan jy vandag bel? Met wie kan jy gesels? Met wie kan jy 'n tydjie teenwoordig wees met volle aandag? Wie wag al lank vir jou teenwoordigheid? Om doelbewus te lewe beteken verhoudings groei nie toevallig nie. Verhoudings het 'n prys en daar word hulle gekies, gekultiveer en gekoester. Leef geïnspireerd.